Al ooit gewonder hoekom sommige projekte misluk voordat hulle selfs begin? Dit is dikwels as gevolg van 'n gebrek aan duidelike doelwitte en omvang. Die definisie van hierdie elemente is van kardinale belang om 'n sterk fondament te lê. Initieer projekte deur die omvang, doelwitte en belanghebbendes te definieer vereistes. Beplanning van hulpbronne, skedules en risikobestuurstrategieë. Uitvoering van take en koördinering van spanne om projek uit te voer aktiwiteite. Monitering van vordering om ooreenstemming met die plan te verseker en aanpassings. Bestuur van kwaliteit en projeklewerings volgens standaarde. Sluiting en evaluering van projekuitkomste om geleerde lesse te dokumenteer. Ten slotte, die toepassing van hierdie projekbestuurselemente help om projekte sistematies van begin tot voltooiing te monitor. Die nakoming van hierdie gestruktureerde stappe is noodsaaklik vir suksesvolle projekuitvoering en kwaliteitsresultate. Dankie dat u by ons aangesluit het.